By nummer 7 vra hulle vir hoe lank sal dit duur vir 'n belegging van R6.000 teen 6% per jaar. Enkelvoudige rente om te vermeerder tot R8.520. So in hierdie geval gaan jy dan ook gebruik maak van jou formule P1 plus I mal N. En dan sit jy in die A se plek dit wat op die ou einde gaan werk wees. So dit is R8.520. P is die bedrag wat dit was aanvanklik R6.000. En ons wil dit dan met 1 plus 0,06 en dan wil ons weet hoe lank. So met ander woorde ons moet vir N bereken. Dan vat jy 6.000, dan deel jy hom daarso, so jy sê 8.520 gedeel deur die 6.000, so dat jy jou hakkie alleen kan kry. Alineer is nou aan periode 6, alineer is na periode 6, dus al van ons gebied. Dan bly die hakkie nou aan daai kant oor, en hierdie kant het jy nou 1,42, dan trek jy jou 1 af, dan kry ons 0,42, en dan deel ons met die 0,06. En dan kry ons N is dan 7 jaar. So net gaan sê hier by nummer 6, as jy gebruik jy die formule van laas jaar om die rente uit te werk, sal ek dit nooit in 'n toets vir jou verkeerd merk nie, want jy kan daai formule gebruik. So dit is nie verkeerd om nog steeds te sê wat KRT op 100 as jy net die rente wil bereken nie, maar ek het ons nou gesê ons gebruik nou sommer daai formule en dan kan jy hom gaan uitwerk met dit ook. Maar die ander een is nie foutief nie. Ja. Jy moet nou luister. Goed. Is almal klaar tot daar? Goed, by nummer 8, daarso sê hulle Temosa het R1.000 by die bank geleen vir 3 jaar teen 8% saamgestelde rente. En dan het hulle gevra hoeveel val hy na 3 jaar skuld. So nou is dit saamgestelde rente en nou gebruik ons die formule P mal 1 plus I tot die mag N vir die saamgestelde rente. In die A se plek vervang ons dan in, nee, dit moet ons uitwerk. P is die bedrag wat ons dan belê, dit is R1.000 en dan 1 plus en dan my rente 0,08 en dan vir 3 jaar so tot die mag 3. En dan vervang jy dit net so op 'n sakrekenaar weer in, so 1000 mal 1 plus 0,08 en dan tot die mag 3. En dit gee vir my 'n bedrag van R1.259.71 gaan hy dan na 3 jaar hê. By nummer 9 het hulle gesê Tom betaal R1.250 hier elke maand. Waar is daai man wat daar sit daar agter? Is Charles al besig? En Damien? Maar hy is nie al besig gemerk nie, wanneer is hy al besig? Van wanneer of sy al besig? Damien is nie, ja, hy is reg, hy is nie al besig gemerk, hy is al besig gemerk, maar die ander een is nie al besig gemerk, hier is net een kind al besig vir die dag. En die een van die ander onderwysers het dit ook raak gesien. Goed, Beton betaal R1.250 hier elke maand. Wat is sy huur per jaar? As dit met 8,5% verhoog word aan die einde van die jaar, wat sal sy verhoogde maandelikse huur dan wees? So die huur per jaar is dan daai bedrag is per maand, so ons vat 1250 en ons maal dit met 12. En dan gee dit vir my R15.000, nee. So dit dan vir die jaar. En nou wil ons weet, as dit verhoog word met 8,5% aan die einde van die jaar, wat is die maandelikse huur? So ons vat dan die bedrag wat hy per maand het en ons verhoog dit met 8,5%. So jy gaan dan sê, omdat dit 8,5% meer is, dit is sommer 108,5 op 100, so jy vat die 100% wat dit was, plus 8,5, so dit word 108,5%, so deel 100, en ons maal dit dan met die oorspronklike huur, en dan kry ons die finale bedrag wat ons daar gaan hê per maand. En dit gee dan vir my R1.356.25.
Goed, by nummer 10 het hulle gesê die druiweplikkers neem 96 uur om die wingerd te pluk. By hierdie een kon jy natuurlik ook net uitgewerk het 8,5 op 100, maal met daai, en dan die antwoord vat ons en ons stel dit by die 1250. Dit sal ook reg wees, maar dit is 'n langer som, sommer die korter een. Die druiweplikkers neem 96 uur om die wingerd te pluk. 3 van hulle. En dan vra hulle nou vir jou, jy moet die tabel voltooi. So, ons weet met ander woorde, ons moet eers gaan uitwerk hoe lank gaan dit 1 plikker vat om hierdie wingerd te pluk. So 96 ure is 3 plikkers, so gaan dit meer of minder ure vat? Meer, so ons moet maal met 3, so dan kry ons 1 ou sal 82 ure vat om hierdie wingerd te pluk. Kyk, nou is daar 6 mense, so nou vat ons die 288 deel met 6, dan kry ons 48, of jy kon ook net gesê het, daai word 2 meer, so hierdie gaan 2 keer minder word, nee, so ons maal daar met 2, maar dan deel ons hierso met 2. En dan die volgende ene vat ons weer die 288 ure, en ons deel dit dan met 12 manne, so dit gee vir ons 24 ure. Of weer eens, daai net verdubbel, so hierdie een gaan halveer. Dan as ek by hierdie enetjie kom, dan sê ons 288, en dan deel ons dit met 18, dan kry ons dit vat nou 16 ure. En dan die laaste ene is 288 deel met 24, dan vat dit 12 ure. Dit is nie enig bewerkings te wys nie, jy voltooi net die tabel. So jy kan dit som net onder mekaar doen, jy kan dit maar net onder mekaar ook doen, maar gewoonlik as hulle tabel gee, sal dit soos 'n invul wees, so waarskynlik, dan gaan jy net op die tabel invul. Ja, maar anders kan jy dit ook maar net onder mekaar skryf, soos wat ons nou die dag ander somme geskryf het, dit sal reg wees. Goed, by die volgende enetjie sê, hulle vir jou by nommer 11, dit neem 3 man 6 uur om 'n pad te herstel, hoe lank gaan dit 2 mans neem? So nou weer eens, nou het ons 3 mans, dit vat 6 uur, so ons gaan kyk hoe lank vat 1 man dan, 6 maal 3 ure, so dit sal 18 ure wees, so 2 mans gaan met ander woorde die pad herstel in 9 ure. Goed, by nummer 12, daar gesê hulle dat Kelly moet 'n begroting opstel vir sy maandelikse uitgawes. Hy verdien soveel rand vir 'n maand en dan in 1 maand betaal hy dan soveel huur, soveel elektrisiteit, dit vir petrol, dit vir kos, dit vir sy kar, vir sy versekering, vir sy paaiement of sy rekening. En dan vra hulle vir jou, so kan hy in 'n maand spaar. So ons gaan nou eers al sy uitgawes bymekaar gaan tel. Dus plus daar alles bij mekaar. Ek kry sy uitgawes is dan R6.000. En dan kan ons sê, so hy gaan met ander woorde spaar, sy inkomste R6.500 minus sy uitgawes, en daarom is die bedrag dan R500. We kan net een langsom opdoen en net die hele tyd sê 6.500 minus en dan alles neerskryf. Ook nie regtig saak hoe jy dit uitskryf nie. Ons wil net op die ou einde weet, dit is die uitgawes en ons trek die inkomste en ons trek al die uitgawes af en ons kry dan 'n antwoord. So dan by nummer 13 het hulle weer gevra ons vir die enkelvoudige rente op die lening bereken vir R5.000 vir 3 jaar teen 8,5% per jaar. So enkelvoudige rente se formule leer ons A is gelyk aan P maal 1 plus I maal N, waar A weer beteken die eindbedrag, P is die beginbedrag, I is my rentekoers, N is my aantal jare. Om vir I te kry, vat ek die 8,5 en ek deel dit met 100 en dan het ek I se grootte, so hy is 0,085 en ek skryf hom dan dadelik daar in I se plek. So my P-waarde is R5.000 en dit is die beginbedrag waarmee ons werk. Dan sit ons in 1 plus my I 0,085 en ons maal dit met die aantal jare wat 3 jaar is en ons sit dit dan weer net so op die sakrekenaar in. En dan kry ek 6.200
R75 en dan doen ek weer 'n minussom om my rente te kry. So die rente is dan R1275. So daai enetjie minus die 5000. Ja. En dan hier is jou rentekoers, so dis jou persentasie, maar ons deel hom sommer dadelik met 100. So as dit 5% is, gaan jy dadelik sê 5 op 100. So ons skryf dit nie binne in ons som nou meer soos laas jaar nie. OK. En dan is jou aantal jare en jou A is jou eindbedrag. En as jy dan wil weet wat jou rente is, dan vat ons die eindbedrag en ons minus ons beginbedrag. En die saamgestelde enetjie het ek ook nou net gehad, daar lyk hy net so, maar die n sit net buite as 'n eksponent, so as dit saamgestelde rente is, en dan staan die simbole alles nog vir dieselfde goeders. Okay. Goed. By nommer B sê hulle vir ons moet bereken die saamgestelde rente wat op hierdie bedrag verdien is, so jy kry ons nou die saamgestelde enetjie, so nou gaan jy weer sê A is P, maar nou sit ons in 1 plus I tot die mag N. En dan vervang ons nou in ons beginbedrag is dan 15.000, so dit sit ons in die P se plek. Dan maal ek dit 1 plus, my rentekoers is 12%, maar 12 op 100 word 0,12. En dan tot die mag N is my aantal jare, so ons gaan hom kwadreer. Tik ek hom net so op my sakrekenaar weer in. En dan kry ek R18.816. En nou minus ons weer die 2 om die